Hallo en welkom terug by Farm Space. Ons staan hier so buite Brokkerspruit, hier so by 'n Jornay op die plaas. Dis nou Deltoiries Beefmasters. Hy is deel van die Mpumalanga Gauteng Beefmaster Club se veiling wat nou die 11de September gaan wees op die Boering. Dis iets wat jy nie wil mis nie, dis daar in Dafel. Ons gaan 'n bietjie by hom gesels oor die vroulike diere wat op aanbod is op die veiling en hoekom die Beefmaster vir hom so 'n unieke ras was. Het hy begin met hom. Kom ons hoor wat sê hy. Jornay, gaan dit goed? Goed en jy, Johan? Goed man, dankie vir jou tyd. Dis maar daarom 'n mooi prentjie hier so. Wat ons hier agter ons het. Ja, dis lekker. Ek voel trots, nê. Ek voel trots, ja. Kom ons begin gou met Deltoiries Beefmasters. Waar het julle begin? Man, ek het seker al jaar 2000 het ek net geregistreerde Beefmaster bulle gekoop. En dankbaar aan 'n vriend van my wat my voorgestel het aan die Beefmaster. Ja. En in 2021 het hulle my vroulike diere kom keer. En ja, van daar af is ons stoet geregistreer en baie opgewonde. Baie opgewonde. Laat ek gou so vra wat voorgestel aan die Beefmaster. Wat was dit aan die Beefmaster wat vir jou so aantreklik was as 'n ras? Yes, dit is 'n baie goeie vraag. Weet jy, eerstens is dit ekonomiese redes. Ja. Sal ek sê, jy gaan jou speenkalf kry wat 20, 30, 40 kg meer speen en dan jou verse terughou verse, jy gaan 'n vroeër kalf kry en dan die vroulike diere se langs lewendheid. Ja. Hulle gaan vir jou 2-3 kalvers gee ekstra as jy vir hulle sorg. So dis 'n koe wat lang lewend is. Jy kry meer kalf kalfe, hoor, kalfies uit 'n koe uit. En is maar daai gewigte, daai vinnige groei. Dis reg. Wat regtig wat ja, uitstaan van die ras. Ja, en dan moet ek sê die Beefmaster, ek meen dis 'n ras wat melk gee, ja. Goeie vroulike eienskappe. Daarso is sy sy aanpasbaarheid, ja. Gehardheid. En melk, jessie, ek wil nie met 'n ander ras boer nie. Nie met 'n ander ras boer nie. En dit is hoe ons die gesprek net so bring na die Mpumalanga Gauteng se klapveiling toe. Dit is ouens wat in Gauteng is en in Mpumalanga is, as ek dit nie misverstaan. Dis reg, ja. En dit is geharde omstandighede. Ek bedoel, ons staan hier so, dit is massuurveld. Dit word koud. In die winter is die hoofveld nie jou maatjie. Ja, dit is nie jou maatjie nie. En die diere doen goed op die veld. Dis reg, ja. Ek weet jy, Beefmaster se wiele val nie af in die winter nie. Jy moet vir hulle sorg. Jy moet vir hulle kos gee. Maar ek kyk nooit terug nie. Kom ons praat oor die Mpumalanga Gauteng Beefmaster Club se tweede produksie. Vind is die tweede enetjie. Jy het laas jaar nog gehad. Baie suksesvol gewees. Het gesê dis vir al die vroulike diere wat uitgestaan het op laas jaar se veiling. Sê my gou, hier is nou spesifiek jou verse. Dis maar daar's 'n hele klomp teelers wat deel is van hierdie veiling. Sê my gou, hoeveel diere is op veiling? Vroulike diere spesifiek. Vroulike diere is daar 30 geregistreerde vroulike diere. Ja. Hierdie is nou almal dragtig. Swaardragtig, so jy koop vir jou 'n vers en Kersfees het jy twee beeste. Ja, jy twee beeste, ek koop twee full on special. Ja, en dan is daar Mpumalanga se tweede produksie veiling. Dan is daar 30 kommersiële vroulike diere en dan is daar 15 koeie met kalver. 15 koeie met kalver, so dit is so mengelmoes, iets van alles, yes. Wat jy by die veiling. En julle teelers kom van wyd en suid af. Ja, reg oor Mpumalanga en Gauteng, ja. Gauteng, en dit is weer eens geharde diere, hulle loop op die veld en jy hoef nie te worry as jy kom koop dat jy dier het mekaar het gaan val op suurveld, op het mekaar het gaan val nie. Sê my gou, hoe die keuring gewerk met julle om die diere nou te kry wat op veiling gewees, ons kan die diere agter ons sien, hier is dit is pragtige diere, hulle spreek vir hulle self, kyk mooi agter en wat ons tussen in deur sit, dit is mooi diere, hulle is mooi vroulik, dit is iets wat jy vir jou ook gesê het, is wat mooi uitstaan van die Beefmaster, dit is die vroulikheid. Ja, weet jy, Johan, hulle word op 18 maande word hulle gekeer, ja. Deur keerders, senior keerders, en dan voor die veiling word hulle ook gekeer, voordat ons hulle begin regmaak vir die veiling. En dan ook wat ons doen is, hulle word vir brucellose getoets, ja. En baie belangrik, vir TB. Ja. En TB vry, BM vry, en dan kan hulle veiling toe gaan. Ja, deur die veers, en hierdie is nou allemaal dragtig, so hulle is nou die dag dragtig gesertifiseer 5 tot 6 maande. En die veearts wat dit gedoen het, dit was ook dieselfde veearts wat was sy naam? Dr. Herman de Bruin. Dr. Herman de Bruin. Yes, ja, hy doen die bulle se toetse ja. Ook. En daai sertifikaat is natuurlik beskikbaar op die dag van die veiling ook. Dis reg, ja. Daar's hy. Kom ons praat ook so 'n belangrike
hoe kan ek nou maar sê, maatstaf van vrugbaarheid wat die mense altyd in vas kyk of na moet kyk, skuis tog, is jou tussenkalf prioris. Hoe lyk die tussenkalf prioris wat julle aanbied op julle veiling? Man, ek is nou al amper by 400 dae. Ja. Maar ons poog om na 365 dae, jy soek koei met elke jaar vir jou kalf gee. En sal jy sê die klub strewe na daai getal toe, ons almal, ons werk na dieselfde doel toe. Ja, definitief. Ons hy, en ons het nou so gepraat, ons het stoediere, ons het kommersiële diere, maar die kommersiële diere is ook van opstaande gehalte, as ek dit reg verstaan. En dit is reg, ja, nee, die ouens kan maar vir hulle gaan, dit is baie goeie hoë gehalte verse. Ja, hoë gehalte verse, stoed kommersieel, maak die saak nie. En dit is al die eienskap wat ons nou van gepraat het, die laap tussenkalf periodes, die goeie groei, goeie melk, goeie moederseienskap, en een ding wat ek ook vir julle moet sê is, die diere is hondmak, die bulle en die koeie. Is dit iets wat julle na streef ook? Ja, weet jy, ek wil nie met een bees werk wat wild is en jy rondjag nie. Ja. So, dis hoekom die beefmaster gekeer word ook op temperament. Is dit iets wat vir julle belangrik is, wat julle op hammer, is temperament? As hy ja gaan hang, hy. Ja, nee, ek stem saam. Hy soek nie een wille dier op jou plaas nie, wat net rade breek. Wat net rade breek, die ekonomiese ras, soos wat julle ons gesê het. Ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd. Dit klink vir my of julle net kwaliteit gebring het. Hy het nou deur wat, het ons nou 2 keurings gegaan, voordat ons op die veiling kom. Hulle is allemaal dragtig, wat hier so achter ons staan. Yes. Maar daar is een paar 3-in-1's ook. Van aan die telers op die veiling. Yes, dit is so, ja. Nou sê, iets hier vir allemaal, iets om na te kyk, kommersieel of stoetboer, die diere praat vir hulle self, goeie kwaliteit diere, hulle is rarig vrouwelik, en iets om na uit te sien, die 11de September. Dis die 11de September, by die Boelring, 11:00. En julle online veilingshuis? Dis ook Meerkat. Ook Meerkat, yes. Daar sê, sal ek in op Meerkat, hier is geen verskoning vir hulle om uit te mis nie. Ja, nee, kom koop vir jou een dik gat, Beefmaster bil of drachtige verse. Een dikgat bil of een vrouwelike drachtige verse. Yes. Ek sê vir jou baie dank vir jou tyd. Goed man Johan, mooi dag. Dan sê daar het julle dit, dit was Farm Spice, hier so buiten Bronkhorstspruit by Deltoiries Beefmasters. Deel van die Mpumalanga Gauteng Club se tweede productieveiling die 11de September op Tafelboering. Iets wat jy nie wil misloop nie, dit is mooi verse en vir die kommersiële boer al die eienskap wat hy nou genoem het. Hulle groei is fantasties, hulle het goeie moederseienskappe, goeie melk en TKP's wat baie laag is, iets wat jy nie wil misloop, maak seker jy kom uit, jy gaan spuit wees. Dis Farm Spice, tot volgende keer.